lewe 'n vrou verstaan nie, en ek bly by daai punt. Maar daar's baie dinge van die Here wat jy ook nooit gaan verstaan nie. Geen mens vra vir probleme nie, maar dis in daardie probleem wat God jou spiere gee. Daar's 'n pragtige lied wat sê, "You don't need to understand, you just need to hold his hand." Ken jy daai liedjie? Jy het nie nodig om te verstaan nie, hou net vas. Hou net vas aan die Here. The Lord will never lead you to a place where he cannot keep you. Die Here sal altyd vir sy kinders sorg. Ek dink, terwyl ek hier luister na broer Henny, toe gaan my gedagtes uit, ook my broer oom Koos Strydom, vertel vir ons in hulle familie, ek was gister die voorreg gehad om by sy 80ste verjaarsdag te wees, gistermiddag 12:00, en ek was nogal geskok toe ek so baie mense mekaar sien, maar hy vertel vir ons, by 'n geleentheid in die gemeente, en hy sê dat 'n familielid, die dokter ook vir haar gesê, daar tyd is, die broers, die tyd is verby, hy is in die laaste oomblikke, dit kan 'n paar dae wees, maksimum 2-3 weke, maar sy tyd op aarde, sy uurglas is leeg, en hy vra vir die familie, wil julle my nie vir 'n laaste keer, net na die seestrand toe vat, ek wil met my voete net so bietjie daar in die sand gaan loop, sy laaste begeerte op die aarde, en die familie besluit, hulle gaan hom vat, hulle vat hom na Talse suidkus toe, en terwyl hulle so stap, een aan die een kant, en ander een aan die ander kant, stap hulle so, en sy skoene is uitgetrek, en hy sleep sy tone maar so teer die sand, hulle sê die volgende oomblik, toe verskyn 'n vrou op die horison, en sy kom reguit na hulle toe aangestap, en sy sê vir hulle, "Das sê the Lord, you're not going to die, God sent me this morning, and he said, go and heal that man on the beach." En sy bid vir hom, en die Here maak hom volmaak gesond, halleluja, prys die Here se naam. Daar die vrou draai om, en toe sy so eentjie weggestap het, toe is het asof sy verdwyn het, niemand weet waar sy is, hulle wil vraag gaan vraag, maar waar is jy, waar kom jy vandaan, hulle weet nie, maar ek wil vir jou sê, terwyl my broer praat, ek sê vir jou, die duivel sê skaak, maar dis alleen, want die laaste skyf behoort aan God, die laaste skyf is die koningse skyf, en God besluit oor die kind van die Here se lot. Ek wil hom dank vanaand, ek kan die vir ure besig hou, met die groot genade van die Here, hoe dat God homself op 'n magtige wyse kan openbaar, en weet u wat, dis al maande en maande verby gegaan, en daai persoon leef nog steeds, terwyl die dokter gesê het, jou uurglas is leeg. Wanneer 'n mens vir jou sê, daar's nie meer hoop en raad nie, dan gryp die Here in. Wanneer 'n mens voel, jy kan nie meer nie, daar's geen weg nie, dan gryp die Here in. Daar kom my oudste broer se dogter, hulle is al om en by 10 jaar getroud, en die dokter het ook al vir hulle gesê, dit lyk nie, daar sal 'n geleentheid wees, dat hulle sal kinders hê nie, en sy kom tot bekering, saam met haar man, in Johannesburg, hulle ry van die Vaal driehoek af, getrou in die dienste, en terwyl die Here my in die gees trek, ek weet niks van hierdie goed, wat die dokter sê nie, maar die Here sê vir my, ek moet vir haar sê, ek sit 'n olyftakkie in jou tafel, en weet die broer en sister, dis nie lang daarna nie, toe sien ons daai seentjie in, hy is nou so pragtige jong knaap, en ek wil die Here dank, wat by mens onmoontlik is, is by God moontlik, wat die mens nie kan nie, daar gryp deur, as die mens op die plek kom, wat daar geen raad is nie, dan kom die groot spesialis, en dan kom vat hy, en hy openbaar sy arm van krag. Ons het so baie om voor dankbaar te wees. Ek dink aan 1981, toe kom ons tot bekering in Kroonstad. Ek dink die hele gemeente, almal het dit 14 mense bestaan, dis kinders en groot mense almal. En ons kom daar tot bekering, die Here red ons siele. Nou weet jy, as ek luister na musiek, dan is daar so opgewondenheid in my binneste, want ek weet waar ons vandaan kom. En terwyl ons daar is,
Pastoor Wallace is daar, ik weet niet of ik kan hou, deze jaren terug al oorlede. Die enigste muzikant wat daar is, is hy. En hy speel gitaar. En nou wil ik ook vir u sê, met alle eerbied en respect, hoor, ek het groot achting en respect voor hom, maar elke Bobbejaan op zijn krans, hij was niet rechtig een muzikant geweest, hy het maar zakazoom gespeel. Jy, hy sing, en hy hou maar net ritme, zakazoom, zakazoom, en ons sing maar saam, en ons dien die Heere. Nou moet jy weet, als die kracht van die Heere val, en hy spring nou van die platform af, en is drade hier so in die, aan die kitaar. Wat een gesikkel. Maar die Heere stuur vir pastoor Dani Matthysen, ek weet nie wat er jaar is, bietjie later in die 80's kom hulle daar, en sister Rita, sy vrou, kon in daardie jare, kon sy glad nie muziek maak nie. En pastoor Dani Matthysen het treklavier gespeel, nou leer hy haar in die week, en ek wil vandag vir die vraag, as die muzikante vanavond, wil die Heere nie die hart op aan die brand steek, om kinders te leer nie. En hy kom in die Mara na school, daar sit my vrou, dan kom haal hy my drie kinders. Nou, allemaal is nie aangeleefde muziek nie hoor, dit is my seun, die oudste en die jongste ene, en die middel een kan net tamboerijn speel. Sy moet ook vir die sissie se voete kyk by die orrel om dat kan ritme hou. Sy het ook nie ritme gehad nie, sy het maar gekyk vir die voete om ritme te hou. Maar weet jy, in daardie tyd, dan speel pastoor Dani. Ons het seker vir 2-3 maande, het ons net een lied gesing, in die ochtend en in die aand. Die selle lied. En wie denk jy wat die lied is daai? Die hemelse klokke, hulle lei, hulle lei, hulle lei. Al kom in die dienst, dan sing ons net die een koorkie, vanavond sing ons net die koorkie, sing om anhou, tot alles voorbij is. Maar hy het vir sister Rita geleer van die treklavier af, en sy achter die orrel, dan wys sy vader die note, en so begin hy speel, en hy kom haal my kinders, omtrent 2-3 keer een week, vat hy hulle pastorie toe, en dan leer hy hulle muziek. Ek wil die Heere dank, my seun, broers en sisters speel tans, in Pietersburg gemeente, hy was daar by pastoor Jaapie, in die gemeente. Hy speel orrel, klavier, dromme, treklavier, mondvleikie, jy gee om wat jy wil, en hy speel om. My jongste dochter, precies, hulle was, sy was een standaard 7 dochter, toe sy die hooforreliste in die gemeente. Weet jy waar dit begin? By pastoor Dani, wat die kinders kom haal het, en hulle van tuins af geleer en onderrig het. Muziek doen iets aan een mens, dit bring iets te voorskyn, halleluja. En ek wil die Heere dank vanavond, vir een pad wat een mens kon loop. En vanavond is ek blij, want ek weet, ons kom uit daai jare van die honger, jy het so verlangen na bietjie muziek in die kerk, en dat was nie. En tot hulle daar kom in, ek wil die Heere dank vir muziek, prijs die Heere se naam. Ons moet die jongens leer, hoor, vat hulle so 1 of 2 dae week, en wys hulle, en leer hulle, want dis die muzikante van die dag van morgen, hoe gaan hulle anders ter leer, prijs sy lieflike naam. Maar ek wil die Heere dank, die Heere is vir ons goed, en daar die jare het voorbij gegaan, en die Heere was vir ons werklik waar goed, en vandag het ek groot waardering, as ek luister na muziek, en ek kan myself daarin verlustig. Terwijl ek so luister, na alles wat gebeur vanavond, en die Heere vir my een woord op my hart lê, wat ek vanavond een bykie moet u wil deel, ek wil bykie moet u praat daaroor, weet u, en dit gaan oor Jesus wat op die einde van sy levensreis, die einde van sy levensreis op die aarde, toe kom hy vir die laaste maal by sy disciples, op die berg wat hy vir hulle bestel het, en hy geef vir hulle die laaste opdragte en instructies, is opgeteken in Matteus 28 vers 16 tot 20. Hy sê in die 11 disciples het na Galilea gegaan na die berg waar Jesus hulle bestel het, en toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, maar sommige het getwyfel. En Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Gaan dan heen, maak disciples van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het, en kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van die wereld, prys die Heere se naam. Broer Henny het vanavond iets genoem hier, wat my baie moed gee in dit wat die Heere vir my gesê het. Hy sê hierdie woorde, hy was lanklaas op 'n sondagaand in die kerk en hy is vanavond hier.
Die Here gaan die aandienste weer optel. Hoor wat ek vandag vir u sê, die Here gaan dit optel. Ons moet net volhard. Glory to God. Ons moet net volhard daarin. Die Here gaan homself openbaar. Ek hou eintlik van aandienste. Ek hou daarvan om te luister na getuienisse. Want weet jy die mense wat vanaand opgetree het, nie een van hulle betaal word betaal nie. U kan nou vanaand voel maar ek is die pastoor en ek word betaal om te preek en te getuig. Alhoewel ek doen dit uit my hart uit, maar u mag so voel. Maar hierdie mense wat uit hulle eie uitgetuig, hulle vertel van wat die Here doen, dit versterke mense geloof en jou verwagting in die Here, prys sy wonderlike naam. Ek sit eendag by 'n troue en ek luister na die prediker en hy sê daar was by 'n geleentheid baie arme mense, maar baie opreg. Hulle is bietjie jonk getroud en die kindertjies het bietjie vinnig aangekom en hulle kon nie mooi byhou nie. En daar was baie uitgawes en in 'n eenvoudige huisie gebly, maar swaar gekry met hulle kinders. Maar pragtige kinders van die Here. Dis een van daardie fases wat 'n mens moet deurgaan as jy ander kant uitkom. Iemand wat nooit arm was in sy lewe, weet nie waarom die lewe draai nie, want armoede leer jou wysheid. As jy arm was, jy het al swaar gekry. Dit leer 'n mens wysheid in die lewe. Prys die Here. En ek wil vanaand die Here dank terwyl ek luister na daardie verhaal. En hierdie kindertjies kry swaar in die skool. Hulle het nie skoolklere nie. Hulle trek gewone klere skool toe aan en een van die man se familielede wat redelik vermoond is, bly in 'n groot stad. En hy kom by sy familie en hy sê: "Man, weet jy ek en my vrou het geen kinders nie. Kom ons vat van jou kinders wat hoërskool toe gaan en ek gaan die skoolfonds vir hulle betaal. Ek sal alles vir hulle gee. Laat hulle daar by ons kom bly en ons gaan vir hulle sorg." En toe die skole heropen die begin van die jaar, toe gaan hierdie kinders nou na hierdie familie toe wat so vooruitstrewend en pragtig en alles is op plek en elke dingetjie wat hulle begeer is in daai huis. En na die eerste kwartaal toe gaan hulle huis toe. En toe die skole heropen, toe moet hulle terug gaan stad toe. En toe is hulle baie hartseer. Hulle sê: "Mamie, ons wil nie terug gaan soontoe nie." Sy vra vir hulle: "Maar wat is die probleem? Julle het alles. Julle het kos, julle het klere, julle het alles." En hy seun sê vir sy ma: "Mamie, that place is a house." Hy sê: "But this place is a home." Hy sê: "Mamie, daar die huis is 'n huis, maar hierdie plek waar ek bly is 'n woning. Dis 'n tuiste, ek voel lekker hier. Ek wil nie terug gaan nie." Laat ek hier vanaand sê, kinders van die Here, geld is nie alles in die lewe nie. Ek wil God dank vir geld, 'n mens kan lewe, maar laat ek hier dit sê, daar is sekere dinge en waardes in die lewe wat jy nie moet geld of goud en silwer kan koop nie. En daar die kinders wil nie terug gaan. Hulle sê: "Nee, ons bly hier, want hier is 'n tuiste, dis 'n woning, ons wil hier wees, ons wil by julle wees." En weer die terwyl ek vanmiddag afsonder en ek bid, bring die Here weer hierdie verhaaltjie by my. Weet jy, daar is vandag mense wat in hulle huise is, dit maar net 'n huis. Maar weet jy hoe lekker is dit, as jy in 'n huis instap, en dis 'n tuiste. Dis 'n plek waar die Here gevrees word. Dis 'n plek waar jy voel dis lekker hier. Wat jy was al in so 'n plek. Ek vra eintlik hom: "Was jy al in 'n huis gekom by mense en voel jy, joh, jy wil nie ry nie, jy wil net hier bly. Dis so lekker. Dis aangenaam. Dit is lekker. Dit daar's 'n atmosfeer wat jy nie vir mense kan beskryf nie." Hulle noem eintlik 'n vrou, sy's 'n tuiste skepper. Dis sy wat eintlik wat maak dat die kinders kan gaan draai, maar hulle kom altyd terug. Weet jy wat was vir my die lekkerste? Toe ek al lang getroud was, dan stap ek in my ma se kombuis in daar op die plaas. En ek sê nie maak as ek maar oopmaak nie. Ek vat die yskas en ek maak hom oop. Ek is mos 'n kind van daai plek. Amen. En ek kyk wat is lekker daar en ek geniet dit. There's no better place. Daar's geen beter plek as jou ma se kombuis nie. Want jy kan instap en jy kan vat, want dis mos 'n tuiste. Gaan nie met jou raas nie, hulle is bly as jy dit geniet, glory to God, halleluja. Nou,
Ek wil die Here dank, ons een skoon seun, Robert was, nee dankie tannie. Hy kom keier vir die dokter, alles is nee dankie tannie, nee dankie oom. Jy bied vir hom die lekkerste goed aan, nee dankie oom, nee dankie tannie. Maar weet jy, toe hy nou mak word, en hy kom by trouplanne, ek wil vir jou sê, nou bied jy hom niks aan nie, hy is bang, want hy eet alles op. Want hy het nou vrymoedigheid, hy het nou achtergekom, hier is nie huis nie, dis een tuiste, dis ons plek, dis lekker om hier te wees, hulle geniet het, en weet jy hoe lekker is het vir my? Ek geniet het, as ek sien hulle kom in, en hulle eet, en hulle drink, en hulle gaan aan, en hulle geniet hulle, dis een tuiste. Jy sal vanavond vir my vra, pastoor, jy preek oor evangelies, jy preek oor die woord van die Here wat sê, jy lees die skrif, gaan maak disciples van alle nasies, waar kom jy in met die skrif? Ek gaan vir jou nou vertel, waar kom dit in? Ek het al, ach broers en sisters, weet jy wat, ek het nou die dag vir iemand gesê, sal nooit in my lewe sleg praat van een ander pastoor of een kerk, dis nie my aard nie. En jy moet my nou nie vanavond verkeerd verstaan nie, was jy al in die groot mormoonse kerke, en ook waar moeder Maria is, en dis doodstil, en jy stap in die plek in, dan kry jy so'n salving, maar die salving het die ouderdomsbeperking. Dis nie die salving wat ons ken in die huis van die Here, wat jou roer nie. Die salving herinner my, as jy in die lijkshuis instap, en jy moet iemand wat afgesterf het gaan uitken. En jy stap daarin en jy sien hulle lê so gerak, en die staatslijkhuis, hulle is so gepak, hulle is nie eens toegemaak nie, hulle is so gepak. As jy so loop, dan loop jy amper so. Daar is sulke koue rillings, dis nie 'n salving daar, jy het 'n ouderdomsbeperking, en laat die kinders daar toe nie. Stap ek in daai gebou in, dis die mooiste, dis die prachtigste, maar dis die dooiste, doodste gevoel wat jy in jou lewe kan ervaar, jy kan nie glo, dis 'n plek waar jy aanbid nie, dis, dit voel soos daar in die lijkshuis, daai salving met die ouderdomsbeperking. Maar ek wil vanavond die Here dank, broers en sisters, wanneer een mens in 'n plek kan instap, en jy voel dis lekker, in die huis van die Here. Dis lekker. Weet die mense, die woord van die Here sê, dat Jesus sy heel laaste opdrag wat hy gegee het. En ek wil vanavond vir u sê, broers, weet jy wat sê die Bybel? Hy sê, as jy nie met my is nie, as jy teen my. As jy nie saam met my werk nie, dan werk jy teen my. Ek kan het vir jou lees in die Bybel, sê die Bybel. Dis Jesus wat daar praat. En die laaste opdrag wat die Here vir die mens sê, hy sê, gaan dan heen, maak disciples van alle nasies. Hy sê, en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Hy sê, en leer hulle om alles te onderhou, en kyk, ek is met julle tot aan die volleinding van die aarde. Ek het al baie keer, dan leer ek bestuursrade en mense wat saam bid, dan sê ek vir hulle hierdie woorde. Weet jy, baie keer werk mense eintlik teen mekaar. Ek gaan nou vir jy paar, net een ding noem. Een pastoor sonder af vir julle week vir 'n boodskap, en daar staan 'n siel op, en hy sê, ek het die Here nodig, en dan gaan hy daar agter in die kamertjie in, en iemand anders ter bid saam met hom, hulle verongeluk die persoon se siel. Een jong man is een dag in verskriklike trane, kom sien hy my, terwyl hy uitgaan na die agter toe om te gaan bid, hy het so groot behoefte om sy sonde te bely, en toe hy begin te bely, toe vat die ou hom, en hy stoot hom weg, hy sê, hoor hierso, ek het niks met jou uit te waai nie, hierdie goed gaan doen het maar daar in jou binnenkamer, hy sê ek het niks daarmee uit te waai nie, hy was geleer, daar die kind is een pinksterseun, hy het geweet, hoe belei een mens jou sonde, en hier het hy een behoefte, en vir baie lank, het hy kerke vir my het weggevlug, want hy het seer gekry, hy was nie op een mooie manier na die Here toe gelei en gewys, hoe dat hy werk nie, wat ek vanavond vir u sê, baie mense kan siele na die kerk toe nooi, en as die kerk hulle seer maak, gaan jy moes nie weer mense nooi nie, want hulle kry seer, ek glo nie as die Here gaan weer mense vir jou stuur, as jy hulle seer maak nie, maar vanavond wil ek vir jou sê, broers en sisters, die huis van God, moet een plek van aanbidding wees, dit moet een plek wees waar jy die Here soek, en wanneer daar die siel van buiten afkom, die son brand om, hy is in smart, hy is in ellende, hy is in financiële nood, hy het huweliks probleme, hy is in ellende gedompel, dan wil hy nie in 'n dooie, morbide kerk instap, soos daar die
'n ouderdom beperking salwing nie. Maar hy wil in 'n plek instap waar hy gewaar, wow, die Here is hier. Hier is ruimte, ek kan verander, daar kan iets met my gebeur. Weet jy, vanavond, ek het gepraat oor die huis wat het tuiste is, en ek het vir u verduidelik wat gebeur het met daar die kinders, toe hulle gevoel het, hulle wil nie naar die ander plek toe gaan nie, want dis een huis, hulle soek een tuiste waar hulle lekker kan kuier. Alle kinders, ek het gister vir iemand gesê, een mens word eers een mens, as jy 10 kinders het. En jy moet nou nie vir kwaad word nie, jy gaan het self ervaar. Wanneer jy kleinkinders het, jy verander jou hele huishouding, net vir hulle. Daai kinders kom, my kinders sê vir my, my seun sê vir my, pa, wat het geword van jou standaarde in die huis? Ek sou nooit in my lewe gewaag het, wat die kleinkinders doen nie. Hoekom laat pa hulle toe? Dan sê ek, dis oupa se plek. En ek laat hulle toe, hy sê, pa, ons sal dit nooit gewaag het nie. Hy sê, ek sal nooit gewaag het om op opa se skoot te kom spring, en die hare te trek en deur mekaar te maak nie, en kyk wat maak opa nou. Ek wil hy moet dit doen. Hy moet voel is lekker, prys die Here se naam, en het geniet glory to God. Weet jy, ek loop op die gras, jy moet kom kyk wat doen ek achter in die pastorie met die klein kinders, hoor as hulle kom kuier. Ek is plat op my knieën, en hulle is op my rug, en hulle ry perd. Halleluja, hulle ry perd, en ek gee nie om wat die mense van my sê nie. Maar een ding weet ek, die klein kinders, hy sê, opa, jy is een champ. Halleluja, want ek maak my huis vir hom een tuiste, hy moet voel is lekker daar, ek wil daar wees, ek wil, die skool is nog aan die gang, dan sê die jongste eniekie vir sy ma, hy sê, ek wil na opa toe gaan, ek wil by opa en oma gaan kuier. Hy wil daar kom, want hy voel, wow, dis lekker daar. Prys die Here, dan nie laat die mense hulle bederf nie. Dan sal sy ouma is baie kwaai hoor, sy piets hulle. Hy is baie kwaai. Maar ek wil die Here dank, dis 'n tuiste. Ek wil vandag vir u iets sê, ek het vir wat broer Gerrit gesê daar agter. Vanmôre was hy skoeman mense in die kerk. Hy was nog nooit in die kerk nie. Gisteraand toe bel hulle my, hulle sê vir my hierdie woorde, hulle sê, is hierdie telefoonnummer die kerk in Jean Avenue? Kontaklik, sê vir hulle, ja, dis. Sê nie, maar hulle wil bietjie kom inloer, ek sê nie, julle is welkom. Ek wil graag, ek sal hy boodskap vir elke een WhatsApp, en dan kan die lees, ek het eintlik gevoel, ek is in trane, toe ek daai boodskap lees. Hy sê, pastoor, ek het lanklaas in my lewe so thuis gevoel in 'n vreemde plek soos vanmôre in jou kerk. Hy sê ek het lanklaas in my lewe het ek so thuis gevoel. Hy sê en ek sê vandag vir die pastoor, jy gaan my gesig weer sien in die kerk. Hy sê en ek wil graag hê wil julle nie volgende naweek my kind inseën. Ek sê prys die Here, volgende Sondag gaan ons hulle kind inseën. Maar daar die woorde, hy sê vir my die woorde, broers en susters, ons is op die regte pad. Ons is op die regte pad, prys die Here se naam. Ons moet net volhard daarmee. Want 'n siel wat van buite af kom, hierdie plek moet vir hom 'n tuiste wees. Hy moet voel, wow, ek wil hier wees. Die musiek wat speel, alles wat gebeur, ek weet nie wat het broer en suster Ashton moet hulle gedoen hier buite nie. Maar hulle het ingekom en ek het hulle verwelkom en hulle het hulle verwelkom en hulle het kom sit in die kerk en geluister en mense het hulle gegroet en net daai paar woorde. Ek het nog nooit so welkom gevoel in 'n plek, in 'n vreemde plek soos vanmôre. Hy sê baie dankie, en ons het gedans vanmôre, en ons het hier aangegaan, en dit het hom nie afgesit nie. Maar weet jy wat het hy aan vasgehou, die atmosfeer toe hy instap in die kerk in. Hy het agtergekom, hier is 'n tuiste, hier is 'n plek waar 'n mens kan verander. En weet jy wat skryf hy ten slotte? Hy sê, pastoor, as jy hulp nodig het, druk op my knoppie, ek help graag. Waar jy my ook al wil gebruik, hy sê, druk, ek kan dit vir u stuur, vir elke, en dink ek moet dit vir die bestuur stuur, daar die ding, hy sê, en as daar hulp is, enige plek, sê net vir my, gaan dan die en maak disciples van alle nasies, want die Here wil hy ons, wat kinders van die Here is, ons moet een warm atmosfeer skep, ons moet vir daar die ou, die son brand om daar buiten, hy is in smart, hy is in ellende, maar ons moet hier vir hom een plek gereed het, dat as hy hier instap, wat hy sal voel, ja, wil hier wees, dis lekker om hier te wees, hier is een lekker atmosfeer,
En ek wil die Here dank vanavond. Ons moet werk vir die Here totdat hy kom. Dis ons, ek dink as iemand net kerk toe gaan om hemel toe te gaan, is hy baie selfsugtig. Ek is baie selfsugtig. Maar as jy gaan vat iemand met jou saam, weet jy wat? Ek gaan nie my vis toe gesaam van hemel toe nie. Ek het nou die dag toe hoor op die begrafenis in Meyerton. En nou staan ek hier die besigheid so om kyk, en die kus staan op die bande, en hy is gepak met die visstokke en patrone, en hulle sê vir my, nee, maar die goed moet sak, want die vrou was verskriklik lief vir die goed. Ek sê, what a waste, gee dit vir iemand wat het kan gebruik. Sy gaan nie vis vang daar onder die, daar is nie vis daar onder die grond nie. Maar weet die broer en sister, wat my kostbaar is, halleluja, die Here leef. Prys sy naam, dankie. Ach, dankie broer Chris, jy's 'n champ, man. Halleluja. Maar weet die kinders van die Here waarvoor ek die Here vanavond wil dank, glory to God, is die Here is goed. Jy gaan niks met jou saamvat nie hoor. Ek het nog nooit afbop gesien met 'n waantjie achter, wat jou bagasie vir jou gaan saamvat nie. Ek het nog nooit so een gesien nie. Jou kar, jou huis gaan in elk geval alles bly. Jy gaan niks saamvat soen toe nie. Die Bybel sê, soos wat jy in die wêreld gekom het, so gaan jy in die ander kant. Jy gaan niks saamvat nie. Daar is niks nie. Maar weet jy wat kan jy wel saamvat? Een siel wat jy vir Jesus gehelp wen het. Dis al wat jy kan saamvat hemel toe. Is iemand wat jy na Jesus toe gevat het. En ek wil vanavond vir jy sê, die Bybel sê, daar is loon. Die Bybel sê dat een menigte sonde sal bedek word, terwille van een siel wat tot bekering kom. Weet jy, ek wil vir iets noem, ou Tannie Pot. Ach, sy was in die tyd van hom prins, sy was een van daar die modelle, goddelike geseende ou profetes. Sy het een dag vir ons 'n droom vertel. Sy sê, sy kom in die hemel in 'n droom. En terwyl sy daar in die heerlikheid van God is, toe soek sy mense wat sy geken het op aarde, wat reeds heen gegaan het. En sy sê, sy soek hulle, sy kry hulle nie. Sy sê, sy vra vir die engele daar, maar waar is broer so en sister so? Sy nie, hy is nie sulke mense nie. Maar sy sê, sy sien mense, wat sy op aarde gedink het, nooit sal hemel maak nie. Sy sê, sy het mense gesien daar, wat sy gedink het, hulle sal nooit hemel maak nie. En sy het hulle met haar oë gesien. Die Bybel sê, dat een menigte sonde sal bedek word vir een siel, wat jy by Jesus uitbring. Wat is die beste? Een man vertel my by geleentheid, hy kom by die kerk uit, en hy begin die Here te dien. En een mens vra moes nou agterna vir hom, maar sê vir my, hoe het jy gehoor van die kerk? Hy sê vir my, ek het in die bar gesit en drink. En daar was een man, wat vir hom vertel het, hy was een kind van die Here en hy teruggeval. Hy sê, maar een dag gaan ek weer terug soen toe. Hy sê vir die dronk ou, as jy regtig nood het, gaan na die kerk toe. Weet jy, die man kom by die kerk, broer Chris, hy bekeer hom, is a by uitstek, a prachtige kerklidmaat. Een rikkie later, hy kom weer een, en hulle vra vir hom, van waar gehaas hy? Nee, ek het daar in die bar gekom, een aand, toe drink ek, toe sit ons daar praat, toe vertel die ou ons van die Here, hy is nie lekker, hy is, ek wil vir jou sê, kind van God, weet jy, wanneer is een mens hart, sê een van die mees oprechtste, die Bybel sê, uit die mond van een suigeling en een dronkaard kom die waarheid. Hy sal by een dronk ou gaan jy die waarheid vertel, wat gaan in sy hart aan, sy benauwdheid. Nou sit hy daar, hy weet hy gaan dit nie maak nie. Kan ek vir iets vertel? Daar sit een lewende bewys, my vrou. Ek sit in die bar en ek drink. Jare terug, ek wil God dank uit my gered. Maar ek wil vanavond vir u vertel, waar kom ek vandaan? Sit ek en drink saam met my vriende. Dan kom ek laat nacht by die huis aan. Dan dink ek by myself, hey, en wat as Jesus vanavond kom? O maat, waar gaan jy oor toe maak? Ek is te bang om te slaap. Nou gaan bid ek daar met my vrou by die bed. Dan bid ek. Sy sê vir my, waarvoor bid jy nie as jy nuchter is en jy bid het as jy dronk is? As ek nuchter is, dan plaar het my nie, maar as ek dronk is, dan dink ek, joe, ek gaan hel toe, ek het een probleem. Dan bid ek, sy sê vir my, bid as jy nuchter is, moet nie my kom bid as jy dronk is nie. Maar weet jy,
uit die mond van een dronkaard komt die waarheid. En daar die man zit in die bar. En hij is een padwijzer. Hij wijst hulle soen toe. En later van jaren, toen kom hij weer, toen gaan soek die pastoor om. En hij krijgt hom weer in die handen. Maar intussen tyd het hy baie siele na die koninkryk van God toe gewys, want hy het geweet wat is die waarheid. Hy het geweet wat is reg. Hy het geweet. Weet die kinders van die Here, daardie ou kan in een oomblik kan hy sy hart vir die Here gee en hy kan sterf. En ek sê vir jou, die Bybel sê menigte sonde sal bedek word vir een siel wat jy by Jesus uitgebring het. En weet jy dat ek hier vanaand sê broers en susters, dis werd om vir die Here te werk. Weet jy wat gee my satisfaksie? Als ik bij iemand kom wat wil zelfmoord plegen, en voel ik eens in die einde van die pad, dat is niet meer lucht voor mij niet. En je gaat zitten daar en je maakt je Bijbel op. En je geeft om Jezus Christus. En als je daar opstaat, heb je weer nieuwe lus en nieuwe moed om de Heer te dienen. Arbeid voor die Meester, totdat hij ons komt halen. En vanavond wil ik voor u sê, wees een thuisde skipper voor Jezus' werk. Voor die Heilige Geest om te werk. Skep een atmosfeer waar die Here se gees kan werk. Weet jy wat is vir my mooi? Gebed vir ander sake. Ons is vanaand, en ek praat uit my hart uit met elke een van u. Ek praat uit my hart uit, soos wat die Here wil hê ons moet wees. Pastoor Jannie Barnard, wie het hom geken? Jo, ek wil vir u sê, was baie lief vir hom. Maar hy was soos reguit soos 'n kitaarsnaar hoor. Hy het nie van sy hart 'n moordkuil gemaak nie. Hy het jou gesê, wat gaan aan? Hy getuig by geleentheid, hy sê, kom een jong pastoor in die Kaap aan. Hy sê, hy is daar in die Kaap, by een gemeente, jong pastoor. Hy sê, in een klein gemeentiekie, hy sê dat, hy stap in die kerk in, en hy voel maar, is die atmosfeer in die plek, wat lekker is. Die gemeentiekie kom in, en daar kom besoekers in. Hy maak die Bybel oop, terwijl hy die Bybel lees, staan mans en vrouwens op, dan stap hulle voor en toe, en sê, oh, I need Jesus. Kom geel hart vir die Here, daar is nie 'n uitnodiging nie. En hy sê dit gaan so aan vir 'n paar weke. Hy sê mense kom in, hulle kom in die kerk en dan stap hulle reguit voor en toe sê hulle, I need Jesus, ek het Jesus nodig. En weet die broers en susters, hy sê een aand, Saterdag aand, toe sit hy in die pastorie. Ek dink Tannie Barnard leef nog. Ja, sy leef nog. En broer en suster, hy sê een Saterdag aand, terwyl hy afsonder, toe sê hy vir homself, wow, Jannie Barnard, maar jy is nou een prou. Jy maak die Bybel oop en mense kom voor en toe, hulle kom tot bekering. En die Here sê vir hom, gaan gauw kerk toe. Gaan gauw kerk toe. En hy kom in die kerk, wie het vir hom Tannie Lily Sluiter geken? Haar moeder, 3 bejaarde sisters, lê op sak en as, voor die kansel, die hele Saterdag nacht, dan bid hulle na die Here toe, hulle sê, o God, skep een atmosfeer in die kerk, dat die Heilige Geest geopenbaar sal word, prys die Here se naam. Hy sê, en toe hy instap en hulle so kyk, 3 bejaarde sisters wat op sak en as lê voor die kansel, Sondagmorgen, dan rol hulle die jou sakkies op, dan gaan hulle gauw weg, hulle gaan trek aan, dan kom hulle terug kerk toe. Maar weet jy, deur daai gebede het hulle atmosfeer geskep in God se huis, dat hulle kon nie die stem van die Here weerstaan nie. Hulle het opgestaan en vorentoe gegaan. Hy sê, hy het baie keer nie sy uitnodiging gehou nie. Hy sê, maar dit is die krag van gebed. Gebed en musiek en die atmosfeer wat 'n mens voel, ek wil hier wees. Is dit waar, broer Henie? Dis lekker om in 'n atmosfeer te wees wat die Here is, prys sy lieflike heilige naam. Maar dis 'n smartelike besigheid om in 'n atmosfeer te wees en jy wil jou voete optel, maar jy kry nie opgetel nie. Glory to God. Maar daardie atmosfeer wat die Here is, dis hemel daar. Glory to God. En vanaand, kom ons, hou dit so. Bid meer as ooit tevore vir die werk van die Here. Bid meer as ooit tevore. Sê Here, dat die atmosfeer in die kerk, dat die Heilige Gees krag atmosfeer daar sal wees. Want geen pastoor kan siele red nie, hoor wat ek vandag vir u sê. Geen prediker kan siele red nie. Dis die Heilige Gees. Ek kan nie oortuig van sonde nie. Die Heilige Gees kan. Want die Here het hom gestuur met daardie doel. En vanaand, terwyl ons so pragtig by mekaar is, wil ek vir u vra,
kom ons wees tuiste skippers vir Jesus. U hoef nie op 'n raad te dien om vir die Here te werk nie. Ons het vanmôre gehoor, jy's 'n lid van die liggaam van Jesus. Maar wat jy vir hom doen, kom ek sluit af hiermee. Net wat jy vir God gedoen het, gaan eendag die vuurproef deurstaan. Net wat jy vir God gedoen het, gaan die vuurproef eendag deurstaan. Mag die Here u seën en vir elke een van u wat 'n bydra maak vir hierdie atmosfeer. Ek wil u vra, bid saam met my. Dra die werk van die Here op en die Here gaan ons seën. Die Here gaan openbaar en die Here se kerk gaan vol word. Glory to God. Hy gaan die plek wees vir mense nie. Ag nee, ek voel ek moet nog iets sê. 'n Mens moenie jou sitplek in die kerk heilig maak nie, hoor. Hier is my plek. Ek sit hier. Ek werk vir die Here in Potchefstroom. Ek kan maar die plek noem. Ek het daar vir die Here gewerk. Die studente wat ons daar gehad het, daar was tot tussen 23 tot 25 studente in 'n biduur. Kyk, daai mense. As hulle hart brand vir Jesus, hulle sleep almal wat leef en beef, sleep hulle saam. Kers, studente is nie skaam nie, hoor. Hulle sleep hulle saam. Hulle het my probeer inprop in die universiteit dat ek moet vir hulle gaan preek. Maar die universiteit wil my nie toelaat nie. Hulle sê, no, ons kan nie kerke se pastore en predikers nie toelaat nie. Jy wil kom kerke stig hierop. Hulle gebruik net sporthelde en daai wat praat. Maar daar's 'n man in die kerk. Die Here sê toe ons daar kom, julle moet nou Potchefstroom se kerkie is klein. Ek weet nie u wat al daar was. Hy vat so net as jy 100 gaan jy mooi inprop, dan gaan jy inkom daar. En daar kom die oggend mense wat die kerk besoek en hulle gaan sit op sy stoel. En u gaan my nie glo nie, maar dis die waarheid. Daai broer kom ingestap. En hy tik hom so op die skouer, hy sê: "Skuif, ek betaal jare tiende om hier te sit. Kryf jou ander sitplek." Daai mense het opgestaan. Ek het hulle nooit weer gesien nie. Ek meen, wat maak 'n sitplek? Weet jy, ek sal daar agter op die sement gaan sit ter wille van 'n siel vir Jesus. Prys die Here se naam. Maar weet jy, 'n mens moet ook nie so kom dat jy moet gasvry wees. Jy moet hom sê, man, kom sit op hierdie plek. Hierdie plek sit in elk geval lekker as daarheen. Kom sit hier. Dis deel van die werk van die Here. Prys sy lieflike naam. Is die Here nie wonderbaar nie? Halleluja. Weet jy, ek is vanaand hier omdat Jesus my gered het. En weet jy wat, ek wil graag sien dat my kleinkinders moet ook gered word. Hulle moet die heerlikheid van God sien en gewaar. Maar dit gaan nie gebeur as ons dit nie vandag aan die Here se Gees en homself kan openbaar nie. En asseblief, in die tyd wat ek hier is, moenie iemand kerk toe kom en bid van die môre tot die diens verby is en sê ag Here, laat die pastoor tog nou net in die kalmte kom. Die Here red siele. Die Here red siele. En kom ek sê vir u, iemand wat waarlik die Here soek, jy dink hulle weet nie wat gaan aan nie. Ek weet van baie mense, hulle kom in die kerk en daai oë so groot, lyk soos verskrikte hase. Hulle kyk net hier lot so. En ons move en ons dien die Here en ons koordans en alles wat ons doen, dit skud mekaar en dit gaan rof. En weet jy agterna, toe kom hy mense terug. Weet jy wat sê hulle? Sê pastoor, ek verstaan nie 'n woord wat jy aangaan nie, maar dit voel reg. Halleluja. Nou die Here maak nie 'n fout nie. Hy sê ek weet nie wat julle doen nie, ek verstaan nie, maar dit voel net reg. Prys die Here. En dit was die woorde van my eie vrou ook. Sy kom uit die NG Kerk uit. Sy uit die NG Kerk uit en my oulede pa. Ek noem dit vir u, my oulede pa, ou Probashan Stein, sy aanstaande skoondogter gaan nou vir die eerste keer saam kerk toe in Sasolburg. En weet jy, daardie dag toe bid hy ook maar so in die stilte. Hy sê, Here, nou ter wille van die kind, dat dit moet nou maar net kalm gaan. Maar die profete slaat neer aan hulle worstel. Jy sien dit banke trek. En daar's gekoordans en hulle skud mekaar en hulle roer en hulle gaan aan. En hulle sit maar net so met die oë toe. Nou toe ry hulle huis toe en sy ry nou saam met my oulede pa in die motor. Nou is hy te bang om vir te vra, wat dink jy? En hom sê, hoorie oom, something wrong upstairs. Hy is te bang om haar te vra. En naderhand by die etenstafel die dag toe, vat hy vrymoedigheid en hy vra vir haar. Sy sê vir hom, oom, ek verstaan niks van aangaan nie.
maar dit voel reg. En daar sit sy, sy dien die Here, prys sy wonderlike naam. Is die Here nie wonderbaar nie? Die Here red siele. Die Here openbaar homself. Die Here gee krag. Halleluja. Prys die Here. Nou Elisma, sy sê verlede Sondag vir my dat ek weet nie of sy genoeg gewonder het van die broers en die oudste en die jongste nie. Nou ek glo nie daar's baie mense wat in een gemeente by die een broer kom en dan gaan sy na die volgende plek, dan kom sy by die volgende broer. En as jy nou regtig gaan moet toe as ek aftree, dan kan jy by die derde broer land wat ook 'n pastoor is. Prys die Here se naam, maar ons is bly jy is hier man. Jy en Frans, glory to God. Die Here gaan julle seën en homself aan julle openbaar. Is dit nie wonderlik nie? Kom ons werk vir Jesus. Kom ons maak siele vir mekaar. En ons weet, ons gaan ons loon eendag by die Here kry. Halleluja. Weet jy, is lekker in die kerk. Ek wil nie ophou nie. Woo, glory to God. Dis lekker om die werk van die Here te doen. Dis lekker om te wees waar Jesus is. Vanaand is jy lekker atmosfeer in die kerk. Broer Chris, sê amen. Dis lekker atmosfeer. Ja, dis lekker man. Prys die Here se naam. Halleluja. Maar al die lof en die eer gee ons aan die koning van die konings. Mag die Here u seën. Mag die Here met u ontmoet op 'n magtige wyse. En die Here u vat van krag tot krag en